vir my dat ek my laat aan kuier, dit is so vir amper 5 minute oor 9, so rondom 9, dan is dit natuurlijk tyd vir laat aan kuier, is my story. Nou, ek het nie een lang story vanavond, maar dit is vir my baie mooi storiekie. Jy is daar ook een troeldier liefhebber. Ek het altyd my lewe lang, was altyd een hondjie, maar is maar in my lewe gewees. Ons het as, ek onthou, ek was 10 jaar oud, het ons die hondjie oorkies gekry. Dit was wel vir ons een troos gewees, omdat ons nou getrek het, daarvan vir Rebecca Steele of na my thuisdorpie toe, wat iemand toe nou vir ons, ek moet eintlik vir my ma vra, waar die hondjie, wie die hondjie vir ons gegee het. Maar dit was nie opregte hondjie nog, maar is eintlik opregte hondjie, want sy ma en pa was albei honde, maar niet om in so het oortjies toe nou saam met ons na my thuisdorp toe gegaan, en hy het nou toe diep in ons harte gekryp, en oortjies het maar sy eie unieke manierkies gehad, en ek hem is nou julle troeteldeekies, allemaal het mis nou hulle hulle geite en dinge wat hulle van hou, wat hulle nie van hou nie, en dinge waar ons, wat vir ons vreselik snaaks is, en dinge wat ons irriteer, en dit wat hy eet en nie eet nie, dit is my so wonderlik van die troeteldeekie, allemaal is mis nou my uniek, en met sy maniertjies, en dit maak het die lewe saam met hulle, en net nog interessanter en lekkerder, jy weet, en so het ek toen, nou, toe ek ouwe was, het ek 2 worshondjies gehad, die een is 15, toe hy oorlede is, en die ander was 19, excuse, 16, toe hy oorlede is, jy weet, dit was vir my so halve, daai tyd toe hulle oorlede is, dit ek besluit, ek wil nooit vir my lewe troeteldier hê nie, want mens raak te geheg aan hulle, en as hulle iets oorkom, dan wil julle nie, weet, dan is dit jou swaar, dit is veel moeilik, maar so het ons nou tussentijd nou al, nou weer een kykie gekry, ons het een kykie gehad, wat ons toe ongelukkig vir iemand moes gee, maar toe het ons nou weer vir ons een kykie gekry, dit is nou al 3 jaar oud, en sy bring so baie plezier in ons huis, en maar ek wil nou vir julle die story vertel, van daar die hondjie, wat sy naam Oortjies was, daar, wat ons daar by my thuisdorpie met aangekom het. Oortjies het allemaal dom geken in die dorp. Kyk, dat is mis die dominee so'n hondjie, so hy was een bevoorrechte hondjie gewees, en so het allemaal nog geweet wie is Oortjies, en as Oortjies nou daar in die dorp rondwal, dan bel hulle nou, dominee, jou hondjie is hier by ons, en ons bring hom sommer gauw vir jou, want Oortjies het oral, hy was thuis gewees, want oral het hom allemaal om geken, en oral het iemand vir hom iets gegeen om te eet, en Oortjies het later lekker oorgewig ook geraak, van al die lekker goed, en so het hy lekker rondgeloop, want oral het die mense vir hom lekker goed gegeen, so hy was eindelijk die hele, baie, een groot deel van die dorp met Oortjies geken, en natuurlijk, toen hy vir hom op die handen gedra, want hy is nou die dominiese hondjie, ek moet amper dink wie die mense so gedink het, hy is dak een heilige hondjie of iets, maar natuurlijk, dit is mis nou nie so nie. Nou, een van die dinge wat Oortjies gehad het, was dat hy het een baie groot hart gehad, jy weet, hy het gedink, hy soos baie klein hondjies wat ons nou dink, hulle is baie groter as wat hulle is, en dan sal hulle nou, die groot honde sal hulle nou baie braaf wees, en hulle weet aanvat, tot hulle spuit 99% van die tye. Nou Oortjies was nou geen verskil nie, maar Oortjies is, dit lyk vir my, hy het 'n paar lesse in sy lewe geleer, oor, weet hoe jy met ander honde moet werk. Ek het nou die een spesifieke keer, ek het dit was 'n vrydagmiddag, nou kom ek van die skool af, en dit is ook die tyd wat ons nou, een van die seuns moes nou altyd die gras op 'n vrydagmiddag sny, nou ek het dit gehad, maar gelukkig het my jonge broers, vir al die een, het op die ouwe net eindelijk omgegee, om die gras te sny nie, so hy het het meeste van die tyd gedoen, maar nou ja, daar was nou die kere wat, hy het nou nie kon doen nie, wat ek dan nou maar ook maar my kant moes bring, en ek onthou die vrydagmiddag, nou is ek bezig om gras te sny, want ek moet nou die gras betyds sny, want half 5 wil ek op die golfbaan wees, saam met hom Koosie, dit was ons standaard afspraak op 'n vrydagmiddag, en dit is vir my heerlik gewees om dit op 'n vrydagmiddag te doen, maar nou is Oortjies ook maar daar rondom my, jy weet daar wat ek sny, hy is ons altyd daar wat jy bezig is, daar is jou troeteldeekie, ons baie nieuwsgierig, en kyk nou maar wat jy doen, en kom staan maar daar so by jou, hou die dinge dop, en dan stap jy nou die kant toe, en stap jy daar kant, en soos Oortjies ook nou die dag, maar soos skyns oorkant ons, of reg oorkant ons was in die skool, en dan binnen die skool, achter die skool, so 100 meter van die skool af was daar die skool koshuis gewees, en nou ja, die koshuisvader was dan ook een van my onderwijsers, en hy het een hond gehad, maar dis is weet vir die groot honde, ek is nou nie hondekenner, maar jy weet, is een redelike groote, so Labrador groote hond, maar is een van hy met die plat gezichte, so brein hond, ek weet, jy gaan ons allemaal klaar vir my sê, wat sy soort hond het is, en, maar, baie oulike hond, en so was, sy naam was Caesar, en so was Caesar net so gewild in die dorp, allemaal het vir Caesar geken, en Caesar het ook so rondgetravel,
daar in die hele dorp, en ook is hy ooral waar gekom word, die mense vir Caesar herken, vir Caesar bederf, enzovoorts. Maar oorties, klink vir my nou, hy het nou, dat nou bietjie jaloers geraak op Caesar, want, jy weet, so, die specifieke dag, toe sit oorties nou daar, heel rustig daar by my, terwyl ek nog gras naai, en ek sien het ewe skielik, maar hier spring oorties nou weg, en ek kyk die besigheid naartoe, hy nou so wegspring, sien ek so links daar van die skoolkosse kant af, nou redelijk nader hier na ons kant toe al, hier kom Caesar nou lekker hier in die pad afgedraf, lekker man so op sy gemak, so lekker drafstappie, niks pla mee, hy kom nou daar, en ons oorkies wat toe nou sien, en nou nie hou daarvan dat Caesar nou hier voor ons gaan verby loop he. En dis toe dat hy nou daar die stuk in sit, en hy sit vir Caesar, sommer kop en op kom hy daar na Caesar toe, en so as hy nader kom, blaf daar die oorkies, en hy kyk, dit klink soos een groot hond, ek denk Caesar het seker geskrik vir die groot hond, geluid wat daar uit oorkies uitkom, maar hulle het en ek geweet van mekaar, en dis toe dat Caesar nou wintie waar, net daar omsit en terug haakloop huis toe, en dit is natuurlijk nou net die extra energie wat oorkies nou nodig gehad het, om nou sommer nou nog vinniger vir Caesar te jaag, en Caesar het seker so 15, 20 meter gehaard op, en ek dink toe, hy dink toe myself, maar wacht een bykie, dis een ook klein hondjie hierdie, hoekom sal ek nou vir hom weggehaard loop, en dis toe dat Caesar gaan, net skielik gaan stop, en toe hy so gaan stop, toe kyk hy om die oorkies nie, hy sien toe, nou, Caesar haard op my weg, en dis toe dat hy sien, oor gaat, ek loop ook nou met stop, en weer die oorkies gaan, sit so op sy achterkant, op sy achterse, op sy boude, en sy bene so voor hom, en hy begin tis, met sy vier beentjies, en daar begin skuif hy op die teer, nie. En so sê, hy sê gemak, so 2, 3, 3, so geskuif, geglui, maar hy bly mooi rechtop, en net toe hy nou gaan stilstaan, en sê so staan daar, en kyk op so verontwaardig, dat jy nou vir hom, oorkies nou vir hom jaag, toe staan oorkies nou even, mooi gedwee staan hy op, hy draf terug na my toe, as er niks gebeur het, en daar waar geen foute is, en so het sê sy gesê, daar gaat oorkies, hy gaan nou nie meer vir my plan nie, en so het hy opgegaan, en hy teruggedraf na die huis toe, oorkies het toe nou maar weer daar by my kom sit, hy is toe nou weer geïnteresseerd in wat ek doen, en hy is baie tevrede, dat Caesar toe nie daar voor hom seker kom voorbij gaan nie, en dat hy vir Caesar gekeer het, maar ja, ek kon my indink, hoe die vrees in sy oor was, toe hy sien Caesar gaan stop, maar ja, het is maar een van die dinge van die troedeldeertjie, so oorkies die dag ook gesien, miskien moet ek maar lief is, en dit het hy gelukkig gedoen, hy toen al besluit, waar hier stop ek lief is, ek gaan nie nou vir Caesar vang, en hier gaan ek tweede kom, en ja, Caesar, legendarische hond daar op ons thuisdorpje gewees, oulike hond, en baie gewild, kosteskinders natuurlijk vir Caesar, uit die, in die afgrond in bederf, en hy was allemaal sy maat gewees, en ja, oorkies ook, so dis soms twee honde, wat 40 jaar terug, as 'n bietjie lange dag, eindelijk legendes daar op my thuisdorpje was, want hulle het die hele dorp volgeloop, en ek en daar as ons op vakantie gegaan het, dat oorkie sommer geweet, dan stap hy sommer klaar daar in die pad af, dan na Tannie Struis toe, en dan het hy vir die vakantie sommer daar by Tannie Struis gaan intrek, ons vir Tannie Struis al die kos, alles gegee, oorkie het geweet, dis sy plek, dis waar hy gaan blyk vir die vakantie, terwyl ons weg is, dat hy elke dag blykbaar, het hy kom kyk of ons al terug is, en dan sê nie daar gaan niks in, dan gaan hy maar weer af na Tannie Struis, die volgende dag kom my, totdat jy ons sien, en as jy ons sien, gaan my die blijdskap sien, man, dit is te wonderlik en te mooi gewees, om dit altyd te sien, so, ek is seker, jy het ook een oulike troetel die story, maar dit is nou vir my altyd iets moois gewees, en ek kan het daar, hier so is Smokey, for a few dollars more.